Laaste Dae Gebeure Dag, bladsy 38. Ek was die groep wat by die konferensie teenwoordig was gewys. Die engel het gesê, sommige is kos vir die wurms, sommige voorwerpe van die sewe laaste plaag, sommige sal lewend wees en op die aarde bly, om met Jesus se koms verheerlik te word. Omdat die tyd min is, moet ons met ywer en dubbele energie werk. Ons kinders mag dalk nooit 'n college bywoon nie. Dis regtig nie verstandig om nou kinders te hê nie. Die tyd is min. Die gevare van die laaste dae is op ons en die klein kindertjie sal voor die tyd weggeneem word. In hierdie eeu van die wêreld, wanneer die tonele van die aarde se geskiedenis binnekort sal sluit en ons op die punt staan op die tyd van benoudheid, soos daar nog nooit was nie binne te gaan. Hoe minder huwelike daar gesluit word, hoe beter vir ons almal, sowel mans as vrouens. Die uur sal kom, dis nie ver nie, en sommige wat nou glo, sal bewend op die aarde wees, en sal die voorspelling bevestig sien. En die stem van die aartsengel en die basuin van God van berg, vlakte en see, na die uiteindes van die aarde, hoor echo. Die tyd van toetsing is op ons, want die harde wekroep van die derde engel het alreeds begin in die openbaring van die regverdigheid van Christus, die sonde vergewende verlosser. Bladsy 39, die vertraging verklaar. Die lang nag van duisternis is uitputtend, maar die oggend is in barmhartigheid uitgestel, want as die meester sou kom, sou baie nie gereed wees nie. As Adventiste na die groot teleurstelling in 1844 hulle geloof vasgehou het en verenig opgevolg het in die geopende voorsiening van God, die boodskap van die derde engel ontvang en in die krag van die Heilige Gees dit aan die wêreld verkondig het, sou hulle die verlossing van God gesien het. Die Here sou kragtig met hulle poging saamgewerk het en die werk sou afgehandel wees en Christus sou voor dit gekom het om sy volk vir hulle beloning te ontvang. Dit was nie die wil van God dat die koms van Christus aldus vertraag sou word nie. Vir 40 jaar het ongeloof, murmuring en rebellie antieke Israel van die land Kanaan uitgesluit. Dieselfde sondes het die binnegaan van moderne Israel in die hemelse Kanaan vertraag. In nie een van die gevalle was die belofte van God verkeerd nie. Dit is die ongeloof, wêreldsgesindheid, die ongewydheid en die onenigheid, tweedrag, twis, onder die Here se beleidende volk, wat ons in hierdie wêreld van sonde en hartseer vir so baie jare gehou het. As die kerk van Christus haar opgelegde werk gedoen het soos die Here dit bestem het, sou die wêreld voor dit gewaarsku gewees het, en die Here Jesus sou na ons aarde met groot krag en heerlikheid gekom het. Bladsy 40. God se belofte is voorwaardelik. Die engele van God, in hulle boodskappe aan die mens, stel die tyd as baie kort voor. Volgens Romeine 13 vers 11 en 12, 1 Korintiërs 7:29, 1 Tessalonisense 4:15 en 17, Hebreërs 10 vers 25, Jakobus 5:8 en 9, 1 Petrus 4:7, Openbaring 22:6 en 7. Aldus is dit altyd aan my voorgestel. Dit is waar dat die tyd langer voorgeduur het as wat ons in die begin van die dag van hierdie boodskap verwag het. Ons verlosser het nie so spoedig verskyn as wat ons gehoop het nie, maar ons het die woord van die Here gevaal. Nooit. Ons moet onthou word dat die beloftes en dreigemente van God albei voorwaardelik is. Miskien moet ons in hierdie wêreld as gevolg van ongehoorsaamheid en opstandigheid vir baie jare langer bly,
soos die kinders van Israel gedoen het. Maar ter wille van Christus moet sy volk nie sonde op sonde gaan, deur God vir gevolge van hulle eie verkeerde handelswyse te beskuldig nie. Bladsy 41. Waarvoor wag Christus? Christus wag met 'n verlangende begeerte vir die manifestasie van homself in sy kerk. Wanneer die karakter van Christus volkome in sy volk gereproduseer sal wees, dan sal hy kom om hulle as sy eie op te eis. Dit is die voorreg van elke Christen, nie slegs om uit te sien nie, maar om na die koms van ons Here Jesus Christus te verhaas, as almal wat sy naam bely, vrugte tot sy eer en heerlikheid gedra het, hoe vinnig sou die wêreld nie met die saad van die evangelie besaai wees nie. Die laaste groot oes sou vinnig ryp geword het, en Christus sou kom om die kosbare graan in te samel. Deur die evangelie aan die wêreld te gee, is dit in ons hande om die wederkoms van die Here te verhaas. Ons moet nie slegs daarna uitsien nie, maar om die dag van die Here te verhaas. 2 Petrus 3 vers 12. Hy het dit in ons hande gegee, in samewerking met hom, om hierdie toneel van elende tot 'n einde te bring. 'N beperking aan Godse verdraagsaamheid, bladsy 41. Met onfeilbare akkuraatheid hou die oneindige een steeds 'n verslag van alle nasies, terwyl sy genade met oproepe tot berou aangebied word, sal hierdie verslag oop bly. Maar wanneer die getalle 'n sekere getal, wat slegs deur God vasgestel is, bereik, begin die bediening van sy wraak. God hou 'n rekord van die nasies. Die statistiek vermeerder teen hulle in die boeke van die hemel. En wanneer dit 'n wet sal word, dat die oortreding van die eerste dag van die week, Sondag, strafbaar sal wees, dan sal hulle beker vol wees. God sal 'n afrekening met die nasies hou. Wanneer die tyd ten volle gekom het, dat ongeregtigheid die vasgestelde grens van God se barmhartigheid bereik het, sal sy verdraagsaamheid ophou. Wanneer die opgehoopte syfers in die hemelse rekordboeke tot totaal van die oortreding as gevolg aangeteken, sal die wraak kom. Terwyl God se genade lank met die oortredaar verdraagsaam is, is daar 'n limiet wat mense nie kan oorskry om in sonde voort te gaan nie. Wanneer daardie limiet bereik is, dan word die aanbiedinge van genade, barmhartigheid, teruggetrek en die bediening van oordeel begin. Die tyd is aan die kom, wanneer in hulle dwaalleer en dom as strandheid die mens 'n punt sal bereik, by die Here hulle nie sal toelaat om te oorskry nie, en hulle sal dan leer dat daar 'n limiet is aan die verdraagsaamheid van Jehovah. Daar is 'n limiet waarna die oordeele van Jehovah nie langer vertraag kan word nie.